Goeiemôre, weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings tyd saam. Ons sê dankie vir die Here vir sy goedheid. Ons praat oor hoe hy ons sterk maak om die gevegte te veg van hierdie lewe, van ons geloofslewe, om sterk te wees en om hom te volg, ons deel te doen in ons redding. Vandag se skrif Kolossense 1 vers 21. Hy sê eers was julle ook ver van God af. Met verkeerde dade het julle gewys dat julle hom vyandig gesind is, maar nou het hy julle met homself versoen, deurdat sy seun Jesus, sy seun as mens gesterf het, om julle voor hom as sy eie mens te laat staan, skoon en foutlos. Is dit nie prachtig nie? Ons was sondaars, maar nou deur Jesus staan ons voor die Vader skoon en foutloos. Maar dan moet julle aanhou glo. Julle moet onwrikbaar vas bly staan en nie die verwagting laat vaar wat in julle gewek is toe julle die goeie nuus gehoor het nie. Wat is die woorde? Wat sê Paulus vir ons? Hy sê, hier's goeie nuus. Jy is versoen met God, jy is gered deur genade, Jesus vat jou sonde weg en jy staan foutloos voor die Vader, maar dan moet jy vas bly staan in jou geloof, onwrikbaar dit aanhou glo, maak nie saak wat nie. Jy sien, die teenoorgestelde van geloof is gevoelens. Jy kan of in geloof leef, of in gevoel leef. Weet jy hoeveel mense sê vir my, ek voel nie gered nie. Ek voel nie God hoor my as ek bid nie. Ek voel nie my sonde is vergewe nie. Dit gaan nie oor gevoel nie. Ek weet, gevoel is fantasties. Nee. Die Here het ons emosies gegee en gevoelens gegee, het kom van hom af. Maar hoe jy by gevoel uitkom, is eers geloof. Jy doen en glo wat die skrif sê, en as jy doen en glo wat die skrif sê, dan oorwin jy gevoel. Die gevoel kom later. Gehoorsaamheid kom eerste, geloof kom eerste, en later kom gevoel. Soveel mense sê, ek wil voel. Ek volg my hart. Is dit mos nie mooi woorde wat ons sê nie, nee. Nee, doen wat jou hart sê. Skies mens, is nie doen wat jou hart sê nie, doen wat die Bybel sê. Is nie doen wat jy voel nie, dis doen wat God sê. Jy kan nie gevoelens vertrou nie, mens. Doen wat God sê. Doen wat die Bybel sê. Moenie doen wat jou hart sê nie. Jou hart is bedriegliker meer as enigiets anders. Ons kom uit daai skrif uit hierdie week. Maar jy moet doen wat God sê. En dan is dit geloof en gehoorsaamheid. En later kom gevoel. Ek en jy het 'n opdrag. Ons het die goeie nuus, Christus het vir ons gesterf. Maar ons het ook 'n opdrag saam met die goeie nuus. Ons moet vas bly staan in ons geloof. En ons mag nie opgee nie. Mense, ek weet die duivel jok vir jou en vertel jou goed en sê vir jou dinge. Jy is nie goed genoeg nie en jy glo nie genoeg nie en jy bid nie genoeg nie en jy dit nie en dat nie en God het jou nooit vergewe nie en kyk wat doen jy alweer. Die manier hoe jy daai stemme stil kry is deur die geveg van geloof in wat Christus vir jou gedoen het op die kruis. Die uitnodiging wat Christus vir jou gee, kom, leef in gehoorsaamheid. Kom, ek bid dit vir jou. Hemelse Vader, baie dankie, dat ons 'n antwoord het, teen al hierdie leuns, teen al hierdie gevegte in ons kop, teen al hierdie emosies en gevoelens. En die antwoord is, ek moet glo wat die Bybel sê oor wie ek is. Ek moet glo wat my identiteit is. Ek moet glo wat die beloftes in die woord sê. En as ek vashou in geloof, dan kom die gevoel later. Dankie daarvoor, Here. Dankie Jesus dat jy ons die krag gee. Dankie dat ons foutloos voor die Vader staan en 'n verhouding met die Vader geniet oor wat Jesus gedoen het. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Baie dankie, liewe vriende, en ek sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Tuff.